Eldoret, vandag kan ek weer saam met jou gesels. So, eerstens vir die mense wat die video kyk, dankie. Dit is so cool dat julle saam met ons gesels en obviously dit saam geniet, want dis lekker. Okay, dis lekker om met jou te gesels. En luister gou, om seker te maak julle mis nie future videos uit nie, subscribe. Dis verniet. Jy klik die knoppie en jy gaan nie ons video's mis nie. Dis baie baie cool. So nou, Eldoret, kom ons sê eers hallo vir die mense wat vir die heel eerste keer kyk. Miskien kan jy so 'n brief introduction gee van wie jy is, asseblief. Okay, so ek is Eldoret van Wyk. Waar ek by Tracy inpas, Tracy se tannie actually, maar ons is meer soos susters en vriende. En ek is altyd soos Tristan, het ook Tristan haar broer is actually huidiglik hier by ons. Hy het gisteraand gesê het vir hom altyd baie interessant geweest. Ek het al die jare meer by die niggies en die neefies ingeval. Ek dink dit is omdat ek maar laat lammetjie maar sommer wat. Maar ja, so dis waar ek inpas. Ek is getroud met twee kinders, 'n meisie en 'n seentjie. En ja, ek is in 'n stay at home mom. Dis maar basically dit in kort. Ja, dit is so cool. Ek het soos ewe skielik net nog 'n niggie en 'n neefie bygekry. Dis baie cool. Hulle het hierdie ou niggie. Maar okay, maar ek geniet om saam met hulle te speel. But anyway, so ons het laas keer toe ek en jy gesels, het ons bietjie gepraat oor jou boek. Ek het 'n boek geskryf. So die mense wat dit gemis het, kan gaan kyk. Iemand het my nou die dag gevra, "Maar waaroor gaan die boek?" Dus ek soos, gaan kyk die video. Dit gaan baie help. Maar Ja, die video is baie. Yes, so ons het soos twee verrassings vandag. Die ene kom aan een aan die einde en die ander ene kom van jou kant af. Nee, jy het iets oulik voorberei. Wat is dit? Ja, okay. So, ek gaan gou die goedjies bietjie inskuif. So die, ek hoop jy kan lekker sien. Ek kan. So ons gaan vandag op die video. Okay, soos ek Dit love is nou. Wat jy iets gesê? Nee, ek wou gesê ek is baie opgewonde, want ons doen iets hier wat ek nog nie voorheen saam met iemand anders gedoen het nie. Ek praat die hele tyd oor kos. Ek maak op my eie kos, maar jy gaan nou actually hier voorvat. So please, ek hoop nie jy gee om nie. Ek drink my koffie. Wat is alles daar by jou? Sê ons Ek gaan asseblief. nou vir jou wys. Neem kennis, ek is nie 'n Bobas baksel nie. Kyk, jou ma kan goed bak. Ouma het goed gebak. Ek sal bak net om vir iets lekkers so nou en dan. Gelukkig is my man is nie vreeslik van 'n soet tand. Hy is ook meer soos tyd wat in die yskas, maar kaaskop, hy sê tipe. So die is presies vir daai mense wat jy het nie lus vir vreeslik nog lank voor die, jy weet, in die kombuis staan en dis 'n klomp goed moet gesif word en nog die oond en dan wag jy nog vir 'n uur of hoe lank ook al om die koek te bak nie. So die koek is basically, hulle noem dit 'n cake in a mug. So dis 'n minuut en 'n half na 2 minute op die langste in die microwave, dan is jy klaar. Ek het dit die laaste keer gemaak toe ek nog swanger was met Bailey. Toe het ek een soet gelus en dit is in Laagland gewees. Seker maar 'n craving, I don't know. En toe doen ek dit. So is min, at least moet jy ook, want by my as ek met 'n groot koek bak, die koek gaan oorbly agterna. So die is at least iets net in 'n beker en ek het sommer die ene gevat. Jy vat ook nie 'n kleintjie obviously nie, want onthou die koek gaan rys. So jy wil hom ook 'n redelike groot beker hê. So om eers die bestanddeel, so ek het ongelukkig besef vanoggend ek het die bakpoeier nie, seker omdat ek nie gereeld bak nie. So toe moes ons nou 'n bietjie improvise. So in plaas van bakpoeier het ek nou selfrysing gevat. Sou jy nou bakpoeier het, dan gaan jy mos nou natuurlik net bakpoeier en meel. So die is 4 eetlepels selfrysing. Dan het jy jou 4 eetlepels suiker en 2 eetlepels kakao. Dis nou as jy die chocolate het, obviously. Miskien as jy nou nie, dan laat jy net die kakao uit as jy nie wil kakao hê nie. Dit bly 'n koekie nie. Dan het ons een eier. Oh yes, jy kan my vra. Kan ek net sê, this is motherhood in a nutshell. Jy improvise, né? Dis wat jy doen. Jy improvise in die kombuis. Nee, reg. Improvise Elke dag. in die huis. Jy moet, want dat het nie geduld nie. Jy weet mos alles moet nou. Ja. En 3 eetlepels olie. Ek wil nou nie so, ek is bang dit loop net, maar ek het ietsie olie en 3 eetlepels melk. So baie min melk. En dan 'n knippie sout. So, ek gaan dit in die tussentyd gaan ek dit begin ingooi terwyl ons verder gesels. So die eerste ding gaan ek dit in gaan gooi. Jy gaan eers die self-raising, die suiker en die kakao gaan ons eers lekker saam meng. Let wel, ek het dit klaar gesif en alles, want ek gaan nie hier kom sit en sif nie. Minder goed hier voor die tyd gedoen word. Jy weet, ons werk alles teen tyd hierso. Dis net poeier net waar jy kyk, oral. Ja nee, en ek het gesien hoe een van jou video's gelyk het. So Hoe sê jy? ons wil nou nie daai geweet nie. Ek het een keer gesien hoe een van jou video's gelyk het, wat jy nou onlangs gepost het. So ek dink ons wil dit nou vanoggend hê nie, want dit gaan nie net wit wees nie, dit gaan bruin wees. En ek is baie lig. Ja, nee. Kyk, ek is self nie. Ek is seker jou average amateur cook/baker, maar ek het op 'n stadium 'n movie gekyk, toe sê die meisie, "But I make up with it with enthusiasm." So, dit is ook wat ek doen. I bring the enthusiasm. Jy sien, hier het ek al klaar bietjie gemors. En dit is net vir roer. Kan jy sien waarvan ek praat? Okay, maar Op jou golfhuis. Maar jy weet, Okay, is dit 'n bietjie wat uitgeval. Ek hou Nie die ergste nie. daarvan. Ek hou daarvan. Want kyk nee, soos ek hou daarvan om baking channels en cooking channels te kyk, jy weet, wanneer ek tyd het. En dan is alles loop seepglad. Dis amazing. Dit is nie. Maar vir my wat die goed maak, né, wat 'n video probeer maak, ek kan vir jou sê it's a lie. Die goed val, dit breek, dit kom nie altyd reg uit nie. En dis wat ek wil deel. It's not like that. Real life experiences, ja. Maar ek kan jou sekerlik sê, daai video's is ek seker daar het geëdit en weer oorgecut begin ons weer. So dit skep vir jou eintlik dit gee eintlik vir 'n mens daai verwagting van jy moet ook alles, weet, perfek doen. En dit gaan nie gebeur nie. Maar dit real life example. Yes, ek meen soos jy's actually besig om die kyk en maak net hier voor ons oë te maak. Okay, nou maar nou, kyk hier so, ek het 'n vraag. Sy eie Een eier. Right. My vraag is Een nou, eier hoe word hy gaar? In die microwave. In die microwave. In die microwave. Sit hom in die microwave vir 'n minuut en 'n half. Jy kan hom ekstra, ek sit hom gewoonlik soos in 'n minuut en 'n half, net in case hy nou te, ek wil nie hom te droog, ek kan nie van 'n droë koekie. So as jy nou voel hy is dalk nog letterlik eintlik rou, dan kan jy mos nou nog 'n ekstra 30 sekondes. Maar dit is die idee is juist dis soos 'n vinnige storie. En ek dink deesdae is alles in die wêreld is dis soos alles gaan vir gouer. Gouer jy iets kan gedoen kry, hoe beter. Kyk hier man, laat my nou toe om te sê dat jy het nou gesê hoe vinniger jy iets kan doen, hoe beter. So, ek het nog nooit gesê nie, nie op die channel gesê nie, maar ek gee Engelse klassies online en so my klasse loop so 25 minute, 'n break en dan weer 25 minute. So vir daai kort tydjie moet ek die kind probeer leer, ons moet probeer inkry, maar dit gaan net so. Soos my Alles is vinnig. Dit is so opgestel en ek het dit eers agterna besef dat dit is soos die een high na die ander. Jy weet, ek is konstant in hy 5 minute gap wat ek het, né, psych ek myself op vir die volgende student. En toe ons, ek kan nie onthou waar ons was nie, maar ons was iewers op 'n stadium in die winkel. Ons was by my ma en ons loop in die winkel en ek loop heel agter, né. En my man loop en my ma en my kind en die mense loop nou voor my en in my kop, né, ek sê vir jou, ek is soos, loop vinniger, mense, kom, kom, kom. En toe Jy is ook al so in Okay, hy. maar wag 'n bietjie. Hoekom wil ek hulle aanjaag? Ons hoef nêrens te wees nie, maar ek het gewoond geraak. Dit is soos as jy scroll, né? Jy weet, gou hier, bietjie daar. Dit gaan net so. Is waar. En dit is hoe die amper sê dis die idee wat die wêreld en mense eintlik daar buite skep. Alles, die tegnologie, alles word gaan ons gaan vervinniger, gouer en ongemerk word ons ook met alles meer ongeduldig. Verstaan jy? As jy kyk byvoorbeeld, vat nou niks teen. Okay, kom ons gaan nou nie social media platforms se name noem nie. Maar jy weet, as jy begin scroll, soos jy nou gesê het. Sodra jy kan scroll en dis veral soos in kort goed, even soos YouTube Shorts. Weet jy? Jy weet, dis is 'n instant satisfaction wat jy kry en dan scroll en scroll en scroll jy die hele tyd en eventually maak dit dat jy in jou day-to-day goed begin raak jy net so ongeduldig. En jy kan dit duidelik sien as 'n kind byvoorbeeld te lank voor 'n skerm gesit het. Dis hoekom ek myne is limit met screen time, because anders gaan jy sukkel agterna. Verstaan jy? Jy gaan definitief. Jy raak so gewoond aan en die ander ding is net As jy nie van hom hou nie, as hy nou 'n video oppop van iemand wat skoene is nie vir my interessant nie, dan swipe jy hom op en dan gaan hy. Jy kies wat jy van hou. En dis eintlik 'n slegte gewoonte om aan te kweek, nee. Want dit is nie hoe die lewe werk nie. Jy kan nie net as dit moeilik word, kan jy nie net swipe of weghardloop en dan verander dit nie. Dit werk that way. So, En weet jy wat, dit is baie, sê maar, sorry, praat maar klaar. Nee. Sê maar. Nee, ek wil gesê dis baie keer, het ek nou die dag gedink, toe ek nou dink aan die koek wat ek wil maak, dink ek soos in dis baie keer geval wat ons onbewustelik eintlik ook het as jy met jou kinders. Want jy kyk, hulle het baie behaviors wat tantrums gooi nou en dan en jy weet, huil oor enige ding en ons as ouers, kyk, jy wil dieselfde as jy nou gesê het, jy scroll omdat jy gaan met wat jy wil kyk en jy skip dit wat jy nie wil hê nie. En as jy kan dit met jou kinders gedoen het, so ding en jy het 'n skip button en jy sê, "Okay, nee, ek het net hierdie, ek lus vir hierdie attitude nie." Of jy kan vinnig net, hulle sê vir jou, "Okay, sit die twee goedjies bymekaar," en voilà, perfekte kind. Verstaan nie? Ja. Dit is baie nice, maar ongelukkig of gelukkig, jy kan sê ongelukkig en jy kan sê gelukkig, afhangende van hoe jy daarna kyk, is dit mos nog glad nie die geval nie. So, Tracy, ek het my klaar gemeng. Ek wil net sê ek het die whisk gebruik van seker gedink het dit gaan nou goed werk om die eier in te meng, wat ek nie in ag geneem het nie. Dit was mos nog net 'n klomp droë goed in die tyd wat die eier ingegaan het. So toe sit dit nou 'n bietjie vas hier in. So net vir enigiemand wat dit gaan probeer, los maar die whisk op die stadium met die eier in. Ek gaan net sukkel agterna. Right. Nee, maar dis cool. Ek wou nou juis gevra het, update ons met what is happening. Kyk, ek dink dit vat nou, jy weet, jy's nou rustig, want ons gesels nou en jy maak dit. Maar ek meen, jy kan seker, ek wil amper sê, vinniger alles bymekaar gooi en vinnig meng as jy Ja, haas nee. het, nee. Nee, kyk, as ek nou alleen hier besig was, dan was die koek al lank in die microwave. Ja. Wag 'n bietjie. Waar is jou microwave? Moet jy nou kombuis toe stap om hom te gaan insit? Alles gebring. Hier is die Jy het microwave actually jou ingebring. microwave. Oh, Ja. My man was so gaaf om dit in te bring, so lank. Maar man, kyk hier, as ek nou mag, nee. Jy lyk baie mooi. Rafa, jy lyk sommer nou net so rapper, ja. Maar okay, Dankie, what's Tracy. happening? Ja, wat doen jy Okay, nou? so wat gebeur het na die eier? Jy het gesien hoe ek 'n eier ingegooi het. Toe het ek mos nou die olie ingegooi en dan ook die melk. Lekker gemeng, so nou het jy 'n lekker deeg, as jy nou kan sien. Ek hoop julle kan sien. Yes. Okay. Ek kan hom sien. So dit gaan nou in die microwave vir 'n minuut en 'n half eers. Ek gaan dit. Solank hy besig is, kan ons so lank verder gesels. Right. Okay. Okay, net gaan in verband met die resep, sorry Tracy, wat ek ook al gesê het. Jy kan selfs soos choc chips of stukkies chocolate of whatever jy wil insit, kan mos nou ook gedoen word. Ek het net op die oomblik chocolate nie. Maar ja, ek gaan, let wel, ek gaan wel yskrem agterna op sit, want ek gaan natuurlik nie die koek eet nie. Dit gaan natuurlik na my kinders toe. So daar sprinkles. Maar ja, enigiets om vir hulle dit interessant te maak. Ja. So jy kan chocolate chips, jy weet, ingooi. Jy kan seker dalk neute ook ingooi as jy wil. Jy kan neute ook ingooi, ja. Enigiets wat jy voel jy hou van. Dit is baie oulik. Ek sê nou jy kry onverwags gaste, né? En jy weet nou nie wat nou nie. Dan kan jy actually dit maak. Ja. En dan is dit actually a different kind of, sal ek sê, serving, want dit is nie soos jy sny letterlik die koekie, dan kan jy iets anders doen. Jy gee dit vir hulle in 'n koppie in. Dis iets anders. Yes, dit is. Dit is baie oulik. Maar kyk, jy het nou net gesê van, jy weet, soos jou kind se attitude, jy weet, as daar nou, jy weet, iets is wat jy nou sien wat jy nou nie van hou nie. En kyk, jy weet, as 'n mens moet eerlik wees, nê. Nie net ons kinders nie, ons self, jy weet, soms is dit Dit wat is. jy of dit wat uitkom, nie wat jy wil hê nie. Uit jouself. Ja. Maar nou kyk, omdat ons as ouers, jy weet, omdat ons ons kinders so liefhet en jy wil vir hulle die beste gee, maar nou wat nou as jou kind nou 'n mini tantrum het? Maar kom ons maak dit nou nog, amper sê kom ons maak dit nog erger. Daar's nou mense by, né? Daar's nou mense en die mense kyk nou vir jou. Jy weet nou, En jy nou lyk jy soos die slegte ma. Presies. Sorry. Tracy, voor ek jou gaan antwoord, ek wil net gou iets sê. Die koek is, dis nou 'n minuut en 'n half, nê? Maar ek kan duidelik sien Hy het actually, dit is nog jy weet, ja, hy het gerys. Gerys, ja. Ja. Ja, hy is bietjie nog baie nat, so ek gaan dit nog 'n ekstra 30 sekondes insit. Yes. Oh wow. Okay, nee, maar kyk, dit is impressive, want dis actually klaar. Soms is as jy En resep as jy nou skryf, was, gaan dit baie het vat baie As jy nou hier was, kan jy nou 'n stukkie saam geniet het met jou koffie. Alhoewel ek weet jy is ook eintlik veel van 'n soettantjie, maar dan kon jy dit lees geproe het. Ek dink dit moet ons een keer doen as ons bymekaar is. Wat moet ons doen? Om letterlik saam iets te doen wanneer ons bymekaar is. Oh, dit gaan amazing wees. Maar kyk gou net. En dit saam te doen. Yes. Ja. So ek gaan so 'n bietjie aan die einde gaan ek net noem van wat ek beplan. Maar kyk, ek eet nie suiker nie. Vir die mense wat nou nie weet nie, dus ek mag nie suiker eet nie. So die goed wat ek maak en bak, gaan altyd na, jy weet, guinea pigs toe. Ek kan dit nie self eet nie. Maar as ons iets gaan saam maak, ons gaan nie iets maak wat nie suiker in het nie. Want ek het nog iets gekry wat reg smaak nie. Dit flop gewoonlik. Suiker is so belangrik as jy die goed bak. Is dit klaar? Is klaar. Wow. Oh wow. So ek wonder of ek hom kan. Ek gaan nog wag dat dit 'n bietjie afkoel. Miskien kan ek dit uitgooi dat jy kan sien hoe dit actually lyk, want dit was nou net letterlik in die koppie. Maar soos ek Want kan dan kan 'n mens sien. Kan jy sien? Ja. Oh wow. Hy is net baie warm hierso. Ekskuus gou. Sorry, is so Nee, Bailey. it's fine. Okay. So ek gaan in die meantime Tracy, terwyl ek jou antwoord. Sorry gou, Bailey, binne gemaak net uit hier. Asseblief toe. Okay. Dankie. Maar net Maar mag net weer saggies doen. Jammer, Tracy. Nee, it's Dis fine. deel van die It's Jy okay. ken mos. Ja. So ek gaan terwyl ek jou antwoord, Tracy, gaan ek, oh wag, kom ek sê voor ek jou antwoord, ek want ek weet presies wat jy gevra het, moenie worry nie. Ek wil net gou die yskrem. Ag nee, ek is so opgewonde. Ek wys nie vas daar. Oh my word, né? So ek gaan dis van ek het 'n vanille yskrem gevat, maar natuurlik kan jy enigiets wat jy wil. So dan gaan ek bietjie opsit van die vanille yskrem. Ek het dit nou sommer hier in 'n koppie ingelos. Want ek weet my kinders sien al heel oggend uit na hierdie koek. So ek dink nie hulle gaan lag as ek dit in 'n kop uitgooi nie, want alles mos nou is in 'n koppie. Jy kan nou self dink. Of course, yes. Kom ek vra net. Sê nou, o, ek sien 'n handjie. Luister, as jy hom uitgooi, hoe kom hy uit? Moet jy hom soos uitkrap dat hy breek of kom hy maklik los? Ja, uit laas, kyk, die laaste keer wat ek het dit lanklaas gemaak, soos ek jou gesê het, dis omtrent amper 6 jaar terug, want onthou dis so lank, by is amper 6. So die laaste keer wat ek hom gedink het, het hy baie maklik, jy weet, uitgekom. Dis soos 'n koek uit 'n pan gegooi wat goed gesmeer is, om dit so te stel. So En daar hy was is geen gesmeer issues. nie? Nee, glad nie. Baie cool. Ja. So ek het nou verskillende paar sprinkles hierso, maar dis meer soos 'n kind of a suiker ding. So my kinders gaan natuurlik 'n sugar rush het na hierdie, maar ons gaan maar nou deal met dit. So ek gaan gou 'n paar van die kleure opgooi. Dus hulle hou van die Baileys verskriklik oor rainbow colours. So ons gaan maar nou try 'n rainbow ene te gee. Gou 'n bietjie op. Oh wow. Daar. Julle kan natuurlik hoor ek het iemand wat in baie angstig hier sit en wag vir hier. Maar nou luister, daai iemand, né? My seentjie wil bel vir daai iemand na hierdie video call. En hy het gesê hierna is dit hulle se beurt so. Okay, ek sal jou. So daar is dit nou. So ek gaan gou die een kant sit. En Asai, there we go. Well done. Yes. Ek het Kyk, so werk dit. En daar kom my koek. Ek dink ek weet nie of jy gesien het die hand wat die my koek is weg. Okay. Dit is soos daar gaan hy. So ja, so dit is vir kinders is dit baie gemaklik because jy kan sien hulle kan nie wag nie, want sy het nog gekom loer aan gevra kan sy nou as koek al klaar. So daar is my koek weg. So dis klaar. Dis klaar. Wow. Is oor. Maar om terug te kom na jou vraag wat Tracy, soos jy gesê het, net die skink wat uit die pad uit kry. Soos jy gevra het, veral as jy tussen mense is en ek weet ek self sukkel nog steeds soms self met hy. Ek self sukkel nog steeds soms met daardie van 'n mens het die ding van wat gaan die mense nou dink? En nou voel jy later pressured om iets te moet doen net om te wil dat die mense moet nou dink, okay, maar die ouer het dit onder beheer. Verstaan jy? Ja. Ongelukkig quick fixes gaan net vir daai oomblik gaan dit werk, verstaan jy? Yes. Maar wat dit baie keer doen, dit doen meer skade aan jy en die kind se verhouding as wat dit enigstens goed is vir dit. Because jy gaan nou miskien Baie mense kan nou vir die kind miskien nou, ek het al gehoor mense sal die kind omkoop met as jy nou gaan stil sit, dan gaan ek vir jou dit by die huis bring, gaan dit koop. So jy bribe letterlik die kind. Sommige sal so ver gaan as om te voel gee die kind 'n paar houe. En sê let wel. Elkeen kan besluit as jy jou kind voel jy gaan, ek gaan nie vir mense weet sê jy moet jou kind slaan of moet die kind, maar ek sê nou nie die sekere goed wat ek daar weet of gesien het wat mense gebruik, die methods wat mense gebruik om kind so gou as moontlik in toom te kry. Want obviously as jy gaan hoor sy gaan 'n pak kry, dan is jy onmiddellik soos in, dan sit jy doodstil. SPI verstaan. En dan in daai oomblik kan lyk dit okay, ja nee, die ouer het dit alles onder beheer. Verstaan jy? Ja. Maar soos ek sê, dit doen dan meer skade, want eventually as jy dit gaan meet teen hoe die Here ons as mens, as sy kinders parent, verstaan jy? Hy gaan nie vir jou dreig en sê, wel, jy is besig om te misbehave. So as jy nou gaan net vir jou bietjie gedra, dan sal ek vir jou daai gee wat jy nog al die jare oor gedroom het of ek gaan vir jou, verstaan jy, al daai tipe klomp goed. So wil jy iets sê? Nee, jy kan klaar maak. Jy weet, I'm getting ready for my next, jy weet, dus ek bou op. Okay. So die ding is, soos ek gesê het, ek struggle steeds ook soms. Ons is almal mens. Wat ek besef het en wat ek geleer het en wat ek meeste van die tye nie deur my eie krag nie, wat ek maar vir die Here vra om my te help, is om in daai oomblikke te weet as my kind nou, wat jy sal sê, act out hier tussen 'n klomp mense. Dit gaan nie baat om die kind nou te wil probeer hard aanpraat en alles nie, want dan shame jy die kind. Verstaan dan en my jy sal ook weet, ek weet nie, jy was nou wel ouma se klein kind, maar mamma, ouma het vir ons so groot gemaak. Sy sal nooit as jy iets, as jy misbehave, as ek dit so kan stel, sy het jou nooit aangepraat voor die mense nie. Sy sal jou agter na een kant gevat het en dan het jy geweet dan gaan jy mos in jou gesprek mos nou kry. So, dis maar dieselfde wat ek met my kinders weet. Ek probeer om so ver moontlik liewer vir hulle op daai oomblik, jy probeer hulle liewer wegneem waar dit meer privaat is. As dit nou 'n vriendelike acting out is, as ek dit so kan stel. Sorry vir Tracy. Ja. Hoe smaak hy? Lekker. Lekker. As hy. Eerlike opinie hierso. Lekker. Ja nee, kyk hier. Hulle geniet hulle. Dis baie, né? Is actually nogals baie Is koek baie. daar. Ja. Ja, hulle sal alles opkry nie. Melk is dit saggies toe asseblief. Sorry Tracy. Dit is 'n groot beker. So dis is baie koek. Ja. Ding is jy kan hom eintlik groot vat, want anders as jy 'n kleiner een gaan vat, dan gaan hy heeltemal oor reis, verstaan jy? Dis hoekom ek maar nou 'n lekker lang een gaan. Jep. Want dis wat dan gebeur, dan is dit in heel oor. Maar Okay, nou, maar jy anyways, moes om terug te sê. kom. Ja. So om terug te kom, so die ding dan is so skaam soos 'n mens seker soms tyd voel as jy gaan dink aan wat mense dink. Moet jy dan maar dit is jy moet liewer dan die fokus op die kind sit om te dink hoe gaan die kind voel en wat nodig die kind nou en neem dan die kind kant, jy weet. 'n Mens is soms iewers wat miskien nie so maklik is nie, maar is amper so sin, laat dit maar nou dat die kind maar sy homself uithuil uit dit, solank die kind weet jy as ouer is daar vir die kind. Bygesê ook Tracy, dieselfde soos ek nou gesê het met die kyk en die mag wat baie quick fixes en met enige iets wat ons teese dinge so. Die vinnige goed, soos ek sê, dit kan vir daai oomblik gaan dit vir jou werk, maar sodra jy begin vir die Here vra om jou te guide, dan besef jy ook al hoe meer, dit is hoe hy met ons ook werk. So hy werk baie geduldig met ons, verstaan jy? En want ek myself, vir my op die punt waar ek nou is met my verhouding met die Here. Ek was, ja, 11 jaar oud toe ek die heel eerste keer my hart vir die Here gegee het en ek meen wat tussen 11 gebeur het en nou is so 'n klomp goed, maar dit het alles my gebring tot op hierdie oomblik, verstaan jy? En ten alle tye was die Here daar saam met my. Die interessante ding is ons verhouding en hoe hy vir ons laat groei en vir ons dissipline, as ek dit so kan stel, is nie van 'n quick fix nie. Is 'n ding van soos 'n saadjie wat jy plant en jy gee dit gereeld water. So daai oomblikke van wat vir jou voel soos chaos, as jy dit hy kind meet met connection, jy weet, net dat jou hier wees, jy is daar, jy verstaan en agterna nog steeds vir die kind verduidelik dat daar is beter maniere om die situasie te hanteer as wat nou hier presies nou hier gebeur het. Dan weet die kind, dit groei, dit los ietsie by die kind en soos die kind ouer, of hy nou 10 of 20 of 30 of hoeveel ook moet wees, iewers op 'n kol, want ons kan net soveel doen. Op die uiteinde van die dag, die Heilige Gees is eintlik die ene wat actually die eintlike werk van binnekant af doen. Verstaan jy? Ons kan die vrugte try reg. Pause, dit gaan nie werk nie. Nee. Hy werk nee. uit die root. Verstaan jy? Ja. En dit is vir my so interessant om nou die dag te lees ek in die Bybel, toe gee die amper vir my weer 'n herinnering dat as jy kyk toe Israel in die woestyn was, die manna wat hulle gekry het. Jy weet, in die oggende, dit was soos, jy weet, in die nag, die alles skool mos af in die nag, so in die oggend en dan klim mos die doudruppeltjies oral. So sodra die water actually ge-evaporated, dan het hulle die manna, die broodkorreltjies gekry, verstaan jy? En dis presies soos dit. Dou vorm nie net 1 2 3 nie. Verstaan jy? Dit is 'n hele, daar's baie kondisies wat in ag geneem moet word. En dis dieselfde hoe dit met ons ook is. Jy weet, jy moet verstaan dat jy kan nie iets force nie, maar wanneer dit eventually, as jy gereeld net hy saadjies plant, as ek dit so kan stel, oor hoeveel 10, 20, 30 jaar is. Die ding is, eventually gaan die eintlike brood wat Jesus is, wat ons eintlike brood is, gaan sy werk nog steeds voldoen. Ons is net bietjie te ongeduldig, verstaan jy? So, kyk jy nou, maar gaan nie werk vir 'n kind of enige relationship in ons lewe nie, maar ons kan berus in die wete dat die Here werk nog steeds. Al dink ons sien jy niksie, hy is, hoe sal ek sê, he is at work. Verstaan jy? Hy doudruppeltjie vorm, al sien jy niks nie, maar dit vorm en sodra dit evaporated, dan het jy die brood wat lewe gee. So ja. Dit is so mooi gesê, né? Ek dink dis reg amazing. Ek stem saam dat oh, ek gaan hier. Weet jy wat, né? Ons het nog so omtrent 9 minute wat ons kan gesels, maar ek dink, né, want ek het nog, jy weet, ek voel ek sal nog kan lekker bysit en ek sal kan bietjie meer deel van, ja, maar ek dink kom ons doen dit weer. Kom ons rush dit nie, nee. In plaas van dat ek nou alles gou vinnig wil bysê wat ek wil sê, ja en amen, jy weet, en nog goeders, so Ja, dan rush jy actually alles. Yes, gaan ons dit definitief weer doen. Soos jy wat nou gesê het, jy het genoem dat jou kind, sê nou maar in die begin, as jou kind, jy weet, iets doen of iets gebeur en dit is nie wat jy gehoop het nie. Dit is miskien nou nie wat jy beplan het nie. Nou ek gaan letterlik in die toekoms meer daaroor praat, want ek het nou genoem dat, jy weet, ek mag nie suiker eet nie. Die rede hoekom ek dietary restrictions het, ek dink dit is baie cool. Dit is 'n interessante storie en weer eens getuig dit ook van dat die Here speel die long game. So hy is nie ons doen dit dit nie is. vinnig en onmiddellik nie. Ja. So, luister gou, mense, om nou seker te maak julle mis nie uit nie. Subscribe as jy nou nog nie het nie. Ons het al twee klein handjies wat vir ons wag. Myne was al 'n paar keer hier, nee. Ek kom Ek het baie gesien die handjies. Sy deur. soos, "Wag gou." Ek het nie ene hier So, hier kom wag. Ja, so kom ons sê hierdie, this is going to be continued, definitief, want ek het nog baie wat ek wil vertel. Nou, vreeslik baie dankie, Eldoret, dankie, sê vir jou kindertjies, ek sê dankie. Ons maak definitief weer so. Definitief, Tracy. Okay, Bye, dankie. lekker. Bye.